Hallo almal. Ek was die laaste tyd bietjie besig met tiny DIY. Ek is baie lief daarvoor om klein meubeltjies te maak. En ek gaan vir julle vandag wys wat het ek al sover gedoen vir my eerste huisie. So dit werk is, jy bou eers al jou klein goedjies, die tuerlantuintjies. En dan begin jy jou huisie te bou en dit is baie cool. So kom ek wys vir julle wat ek tot en met nou al gemaak het. OK. So ek wil julle net stupid goedjies wys wat baie oulik is wat ek baie like. So hierdie is soos 'n lampie, soos 'n oulike lampie. Ja, jy maak soos letterlik alles van niks af nie. So jy doen letterlik alles self en party van die goed is baie moeilik, maar dit is baie lekker. En hierdie is net 'n ou baie simpel. Ek neem aan dit is 'n steppie, soos 'n trappie. En dan het ek hier 'n kaktusplantjie. Hy was nogals moeilik geweest. En dan, baie sukkel met hierdie ouetjie. Dit is 'n kitaartjie van my goedjies is 'n bietjie skeef. Maar ja, dit is baie lekker geweest om hom te maak. En die coolste ding wat ek baie geniet het, is my geel stoeltjie. Dit is flippin oulik. Dit was baie moeilik geweest. Maar ja, dit is baie oulik. En dan, wat ek vir julle nog kan wys, is die blommetjies. Ek spaar maar die blommetjies. Hierdie is sulke persblommetjies en dan hierdie is my favourites. Dit is sulke sonneblommetjies. So dit vat regtig soos baie lank om die goedjies te maak, maar om net bietjie te relax, is dit baie lekker om net jou kop van werk af te haal. En dan hierdie baie cute. Dis 'n koffiebekertjie op 'n pierinkie. Dis baie oulik. Ek love dit. En dan hierso 'n boksietjie en daar's 'n bitter klein geskenkie. Ja. En dan hierso's net so 'n boksietjie goedjies in. Ek gaan weer my tafeltjie wys, maar is baie skeef. Ja, ek gaan hom net baie vinnig wys want ek is nie baie trots op hom nie. Hi. En dan 'n keteltjie. Soos ek sê, jy maak soos letterlik hierdie goeders uit niks uit nie. En dit is regtig moeilik. En dit vat baie tyd. Die oulikste is my klomp boekies. Hulle het actually soos blaadjies in en dit is net baie oulik. Ek love dit. Daar's so 'n paar van hulle en dan hierso het ek soos kossakkies wat hulle seker nou maar jou kossies inbere en hierdie is vir my baie cute. Dis earphones. Very cute. As ek dit vir julle so op 'n stoeltjie kan sit. So ek kan nou regtig nie wag om my huisie in mekaar te sit nie, maar daar is nog 'n hele paar goedjies wat ek moet bou. Ek het 'n paar stappe geskiep en sommer my huisie begin bou want ek wil hom begin mooi maak. En hierdie is soos 'n kersstaandertjie. Daar val hy. 'n Kersstaander. Dit lyk alles so reël en ek het 'n platespeler. Soos julle daar kan sien. Very oulik. En ja, dit is wat ek vir julle vandag gaan wys. Wag. Ek kan actually. Ek het my huis se vensters klaar, my venstertjies. En ek het al so 'n bietjie aan my huisie begin bou. So hy nog nie sy vensters in nie. Maar hier is sy dop. Die gras is eintlik nie veronderstel om te wees nie, maar ek dink nog of ek dit bietjie wil opjazz met die gras. Dit bietjie my eie maak, maar dit is hoe dit ja. En my liggie is in en ek het so 'n bietjie hulp van my elektriesian gehad. Laat ek hom net vir julle aansit. Hierdie is super cool vir my en daar's dus my liggie aan. Dit is so cool. So ek kan nie wag om al my meubeltjies in my huis in te pak nie. Gaan so cool wees. En
Ja, en ek kan nie wag om vir julle nog baie huisies te wys nie en baie cool goeders. Soos ek sê, dit vat net freaking baie tyd, wat ek nie het nie. Ek wens ek kan my werk los en heeldag huisies bou, maar ek kan nie. So ja, julle, cheers.